Ek lees graag vandag 'n gebed van Ellen Patton. En as jy die woorde hoor, is jy welkom om jou oë toe te maak en die woorde in jou gedagtes na te sê. Here, gee my die moed om openlik op te kom vir wat reg is, om in te staan vir mense wat dit nie vir hulle self kan doen nie. Moenie dat ek enigiets of enigiemand meer sal vrees of sal lief hê as vir U nie, want dan hoef ek niks te vrees nie. Weerhou my daarvan om ooit ander gode as U te aanbid, het sy 'n mens, 'n volk, 'n party, 'n kerk, 'n staat of 'n ideologie. Laat my nooit 'n vrede soek wat die ander party in die grond boor en wat dus nie van U kom nie. Here, maak my 'n instrument wat oral waar ek gaan tekens van U vrede help oprig. Amen.